Wonderlik, dis die eerste Sondag in 2022 en ek is so bly dat jy is hier. Kan jy glo, ons is in 'n nuwe jaar. 2022. Kan jy dit glo? Dis waar ons is. En jy het ook opgedag by hierdie diens. So ek is so bly om jou hier te sien. Dis 'n nuwe jaar. Mag die hand van die Here op jou lewe rus in hierdie wonderlike nuwe jaar wat die Here vir ons gee. Mag die Here se shalom vrede en sy goedheid met ons wees. En wie weet, dit mag die jaar wees wat die Here Jesus vir sy verskyning kom. Is dit net so om na uit te kyk nie. En as hy nie kom nie, gaan ons glad nie teleurgesteld wees nie, dan is daar meer werk vir ons totdat hy kom. Right? Dis die een wonderlike ding wat die Bybel ons geleer het. En dit is dat die Bybel ons leer dat ons moet ons nie bekommer oor wanneer hy kom nie. Ons moet ons net bekommer dat ons gereed is, vir wanneer hy kom. So los maar die gedeelte met 'n bekommer oor wanneer hy kom vir hom, dis sy besigheid, en toe hulle vir hom vra, toe sê, dis ook my Vader se besigheid. So my en jou besigheid is, kom ons berei ons harte voor vir sy koms. Alright. So, ons is nog steeds besig met Johannes, en hopelik gaan ons hom hierdie jaar deursien, hè? So ons reis bring ons hier by Johannes, die evangelie van Johannes, en ons lees saam in hoofstuk 7. Het jy jou Bybel hier? Ek hoop jy het dit gebring. Dis die regte ding as jy kerk toe kom om jou Bybel te bring, right? En sommer die van julle wat aanlyn luister, is 'n baie goeie ding as jy jou Bybel op jou skoot kry, miskien met 'n pen of iets om aantekeninge te maak. En daar's niks om mee verkeerd om in jou Bybel te krap nie, net vir wys so lyk myne. Ek krap graag in my Bybel. Ek sukkel om die Bybel te lees sonder 'n pen in my hand. As iets my tref, dan moet ek dit onderstreep. In elk geval, so ons lees saam in Johannes hoofstuk 7, en let nou mooi op. En daarna het Jesus in Galilea rondgegaan. Want hy wou nie in Judea rondgaan nie. Omdat die Jode probeer het om hom dood te maak. En die fees van die Jode, die hittefees was naby. Sy broers het toe vir hom gesê, vertrek hier vandaan en gaan na Judea, sodat die disippels ook die werke kan sien wat u doen. Want niemand doen iets in die geheim en soek tegelykertyd om in iedereen se mond te wees nie. As u hierdie dinge doen, vertoon u jouself aan die wêreld. Want ook sy broers het nie in hom geglo nie. Toe sê Jesus vir hulle, my tyd is nog nie daar nie, maar julle tyd is altyd daar. Die wêreld kan julle nie haat nie, maar hy haat my. Omdat ek van hom getuig dat sy werke boos is. Gaan julle op na die fees? Ek gaan nog nie nou op na die fees, omdat my tyd nog nie daar is nie. En nadat hy dit gesê het, het hy in Galilea gebly. Maar nadat sy broers opgegaan het, het hy ook opgegaan na die fees, nie openlik nie, maar in die geheim. En die Jode het hom op die fees gesoek en gesê, waar is hy? En daar is baie oor hom gemompel onder die skare. Sommige het gesê, hy is goed. Ander weer het gesê, nee, maar hy mislei die skare. Tog het niemand openlik oor hom gepraat nie uit vrees vir die Jode. En toe al in die middel van die fees, die tyd was dat ons nou in die middel van die fees was, het Jesus opgegaan na die tempel en geleer. En die Jode het hulle verwonder en gesê, hoekom hy aan die geleerdheid terwyl hy geen onderwys ontvang het nie? Maar Jesus antwoord hulle en sê, my leer is nie myne nie, maar van hom wat my gestuur het. As iemand gewillig is om sy wil te doen, sal hy aangaande die leer weet of het uit God is. En of ek uit myself spreek. Hy wat uit homself spreek, soek sy eie eer. Maar hy wat die eer soek van die een wat hom gestuur het, hy is waaragtig en daar is geen ongeregtigheid in hom nie. Het Moses julle nie die wet gegee nie? En niemand van julle hou die wet nie? Waarom wil julle by om die lewe bring? Die skare antwoord en sê, u is van die duiwel besete. Wie wil u om die lewe bring? Jesus antwoord en sê vir hulle, een werk het ek gedoen, en julle verwonder julle almal. Daarom het Moses julle die besnydenis gegee. Nie dat dit van Moses is nie, maar van die vaders. En op die Sabbat besny julle 'n mens. As 'n mens die besnydenis op die Sabbat ontvang,
sodat die wet van Moses nie verbreek mag word nie. Is julle kwaad vir my, omdat ek 'n mens op die Sabbat heeltemal gesond gemaak het? Moenie oordeel volgens wat julle sien nie, maar oordeel 'n regverdige oordeel. Daarop sê sommige van die inwoners van Jerusalem, is dit nie hy wat hulle soek om dood te maak nie? En kyk, hy spreek openlik, hulle sê vir hom niks nie. Verskoon. Sou die owerstes dan waarlik weet dat hy werklik die Christus is? En hierdie man, ons weet van waar hy is, maar die Christus, wanneer hy kom, weet niemand van waar hy is nie. Jesus roep toe uit, terwyl hy in die tempel leer en sê, julle ken my, en julle weet ook van waar ek is. Tog het ek nie uit myself gekom nie, maar hy wat my gestuur het, is waaragtig, vir wie julle nie ken nie. Maar ek ken hom, omdat ek van hom kom, en hy my gestuur het. Toe probeer hulle om hom gevangene te neem, en niemand het die hand aan hom geslaan nie, omdat sy uur nog nie gekom het nie. Maar baie van die skare het aan hom geglo en gesê, wanneer die Christus kom, sal hy meer tekens doen as hierdie man gedoen het? Die Fariseërs het gehoor dat die skare dit van hom mompel, en die Fariseërs en die owerpriesters het die dienaars gestuur om gevangene te neem. Toe sê Jesus vir hulle, nog 'n klein tydjie is ek by julle, en ek gaan na hom wat my gestuur het. Julle sal my soek en nie vind nie, en waar ek is, kan julle nie kom nie. En die Jode sê onder mekaar, waar wil hy heen gaan, dat ons hom nie vind nie? Hy wil tog nie na die verstrooides onder die Grieke gaan, en die Grieke leer nie. Wat beteken hierdie woord wat hy gesê het, julle sal my soek en nie vind nie, en waar ek is, kan julle nie kom nie? En op die laaste dag, die groot dag van die fees, het Jesus gestaan en uitgeroep en gesê, as iemand dors het, laat hom na my toe kom en drink. Hy wat in my glo, soos die skrif sê, strome van lewende water sal uit sy binneste vloei. En dit het hy gesê van die Gees wat die sou ontvang, wat in hom glo, want die Heilige Gees was daar nog nie, omdat Jesus nog nie verheerlik was nie. Vader, wat 'n woord, wat 'n heerlike woord uit Jesus se mond. Vader, seën hierdie woord. Gee dat ons u woord ook by hierdie tydstip in die begin van 'n nuwe jaar kan indrink in ons binneste, dat dit vir ons die lewe gee, dat ons die Shekinah heerlikheid van God kan ervaar, en dat ons ook kan deel hê van hierdie strome van lewende water, in Jesus naam. Amen. So vriende, ek praat met jou oor riviere van lewende water. Riviere, strome, riviere van lewende water. Hy het nie gesê riviere, hy het gesê strome, aan die ander woorde riviere wat loop, riviere van lewende water. Ek wil net gou 'n paar opmerkings maak oor wanneer 'n mens na die Bybel toe gaan, en hoekom maar baie keer soeke verskillende persepsies oor die Bybel is, want ek bedoel ten eerste, indien jy die skrifte korrek wil verstaan, jy die Bybel lees en jy wil dit korrek verstaan, dan is dit baie nodig dat ons die werklike woorde van die skrif in ag neem. Aan die ander woorde, wat staan daar geskrywe? Nie jou en my opinie nie. Wat het Jesus gesê? Sy woorde. Dis die een ding wat jy moet begryp. Wat sê hy? Wat is sy woorde? Die tweede ding is, ons het nodig om die woorde te ken. Ons moet dit verstaan, ons moet dit ken. As ons 'n woord lees, ons moet weet wat die woord beteken. Want onthou, 'n woord het sy eie soortige betekenis in 'n konteks. Ek kan sê deur, dan praat ek van 'n glasdeur, ek praat van 'n houtdeur, of ek kan praat van Jesus sê ek is die deur van die hemel. Nou is dit mos nie glas en 'n houtdeur nie, dit is mos iets anders. So die konteks gee betekenis aan 'n woord. So om die skrif te verstaan, ek moet die woord verstaan wat ek lees, maar dan moet ek hom verstaan in sy konteks. Baie belangrik. Dan saam met dit, moet jy daai woord of teks in sy historiese en kulturele agtergrond verstaan van die Bybel. So dit beteken dat mense sit 'n bietjie ekstra in en bietjie meer studie om dit te verstaan. En natuurlik in die finale, as ek 'n woord lees, dan is die groot vraag tog seker op in die einde is, wat probeer die persoon sê? Wat is sy doelwit?
Dis mos nie net 'n gebrabbel nie, dis mos nie net woorde nie. En maar wanneer 'n mens al hierdie dinge wat ek nou sê in ag neem en jy kyk holisties na die hele Bybel, en jy vat die hele Bybel van Genesis tot Openbaring, dan kan jy met reg begin om ten volle te verstaan wat 'n gegeewe teksgedeelte of woord in die Bybel vir ons sê. Want dit is moontlik om te verstaan wat God sê. God maak dit nie vir ons onmoontlik om te verstaan wat hy sê nie. Ek bedoel, God bedoel tog wat hy sê en hy sê wat hy bedoel. En hy gebruik woorde wat ek en jy kan verstaan. En so Jesus, as jy in die vorige hoofstuk gaan, het hy sopas sy relaas gegee oor die brood van die lewe. Nou, van hoofstuk 6, die brood van die lewe, beweeg ons na die water van die lewe, die lewende water, die strome, die rivier van lewe. Maar tussen hoofstuk 6 en 7 het daar nou iets gebeur. Ek weet nie of jy dit gesien het nie. Tussen die brood van die lewe en maar hy praat van die water van die lewe. En dit is dat baie Joodse leiers, hulle soek Jesus se bloed. They want to get hold of him. Hulle wil hom verseker doodmaak. Jou teks begin ook so. En daarna het Jesus in Galilea rondgegaan, ver weg, daar bo in die noorde, waar die see van Galilea is, Betsaida, Kapernaum, Tiberias, Chorazin, by daai plekke, in Nasaret, in Kana, hy beweeg aan die noorde. Hoekom? Want hy wou nie na Judea gaan nie, want Judea is Jerusalem, af onder toe. Dis waar Jerusalem is. En dis waar die Joodse leiers is, en die owerpriesters in die tempel is. Omdat die Jode probeer het om hom dood te maak. Vir Jesus weet, hy is nou op dit eis by die mense, want ek bedoel, omdat hy die waarheid praat, omdat hy sê soos wat dit is, het die Joodse leiers reeds besluit, hulle wil hom van kant maak, hulle moet Jesus uit die weg uitruim. So, dit is toch wat daar staan, is dat hulle probeer om hom dood te maak. Nou, op die koop toe, breek daar 'n fees aan. Vers 2 sê, en die fees van die Jode, die hittefees was naby. Nou, volgens die wet, moet al die Joodse mans, moet gaan na Jerusalem toe waar die fees is, waar die tempel is, en waar die feeste gehou word. So, die fees wat nou op die horison verskyn, en dit nogal die loofhittefees, forceer Jesus dat hy sal moet afgaan na Jerusalem toe. En nou dit is so, daar was ook 'n wet onder die Jode op daai tydstip, en dit is dat geen Jood wat in 'n 20 myl radius, ons praat van 30 kilometer bly, mag genesins die fees vermy nie. So wat ons hier sien is dat Jesus het nie 'n keuse nie. Hy moet na die fees toe gaan. Die hittefees is op hande en vir hom voorspel dit groot gevaar. En nog op die koop toe sê sy eie broers vir hom, maar hoekom gaan u nie na die fees toe nie? Wanneer gaan u na die fees toe? Verskoon my. So bietjie beter. En sy eie broers, sy eie familie, hulle sê vir hom, maar u wil hê almal moet oor u praat. Hoekom gaan u nie af na die fees toe nie? Nou sit hulle nog druk op hom. Ek meen te sê, hy weet, as hy afgaan is daar probleme. Nou kom sy eie familie, maar daar staan, want ook sy broers het hom nie geglo nie, vers 5. En Jesus weet, tydsberekening is baie belangrik. As hy sy tydsberekening verkeerd kry, kan daar groot moeilikheid kom. En daarom sê hy vir hulle, nee, dis nie my tyd nie, gaan julle so lank. En hulle gaan toe na die fees toe. En nou weet ons, sy familie glo nie, die Joodse leiers glo nie, almal plaas druk op hom, en die Jode wat in Jerusalem is, en die wat nou na die fees toe gaan, in vers 11, en die Jode het hom op die fees gesoek en gesê, waar is hy? Die fees het begin, die Jode soek vir Jesus, waar is hy? En want die loofhittefees is nou in die gang. Nou, almal van julle behoort te weet, ons het al baie daaroor gepraat, waaroor die loofhittefees gaan, en ek gaan nie nou groot gewag daarvan maak nie, want dat is iets anders waaroor ek baie ernstig met jou moet praat. Maar die loofhittefees het te doen met groot feesvieringe. Die 3 Joodse feeste in 'n jaar, waarvan die loofhittefees die 3de groot fees is,
wat die Joodse mans verplig om te kom, want onthou op die groot versoendag, met die silwer trompette wat blaas, hulle moet kom, en natuurlik die Pinkster, want dit loop alles aan een met die loofhuttefees, hulle loop so aan mekaar. Maar dan het jy mos die Pinksterfees, wat so 2 maande vroeër is, en dan het jy nog die Pasga. So by daai 3 feeste waarvan die loofhuttefees lê nou aan die einde van daai reeks feeste, was eintlik bekend as die seisoen van blydskap en vreugde. Want hulle almal bly mos nou in hitte van palmtakke en boomtakke, dat hulle in die aand na die sterre kan kyk, want hulle dink nou terug toe hulle vaders in die woestyn was, en hulle het so gereis van plek tot plek, dan moes hulle mos in hitte bly, en hulle het in tente gewoon, en so wat hulle nou doen met die loofhuttefees, dit is so 'n soort van 'n rolspel, oor herinnering van ons voorgeslagte, hoe hulle getrek het op die pad Kanaan toe, die Here het gesê, hulle moet altyd hierdie fees onderhou. Elke jaar moet julle terugdink aan hoe ek julle deur daai vreeslike woestyn gebring het, tot in hierdie lieflike land, Kanaan, waar julle nou woon. So, maar hier's die ding, Jesus se antwoord aan hulle was, nee, my tyd is my eie, ek sal weet wanneer ek gaan, maar gaan julle maar so lank. En sy broers het toe gegaan, want ek bedoel die Jode is veronderstel om te gaan. Maar Jesus wag vir die perfekte tyd. Hy weet presies wat hy gaan en wat hy wil doen. En hy maak hom gereed van een van die grootste oomblikke van sy lewe. En wil ek sê, behalwe vir die kruisiging van Jesus en sy opstanding en sy verskyning aan sy disippels, was by hierdie fees van Johannes, hoofstuk 7, een van die mees dramatiese oomblikke in Jesus se hele lewe op aarde. Hierdie was een van die grootste momente van sy lewe, wat Johannes vir ons hierso in detail aanteken oor presies wat alles daar uitgespeel het. Want onthou, die intensiteit is besig om op te bou. Hier is iets besig om te broei. En jy kan sien in vers 14, in die middel van die fees, staan Jesus op, skielik in die tempel, en hy begin leer. Die Bybel sê ook, hy het gegaan, vers 10, maar in die geheim. Miskien het hy homself 'n bietjie vermom, hom toegemaak, het hom nie so herken nie, vir sy disippels sê, hoorie, julle kan nie almal so saam met my beweeg nie, gaan julle in groepe, miskien net jy, Petrus of Jakobus, bly julle hierso by my, of wat ook al, maar die lang en die kort van die hele ding is, dat die situasie is, Jesus gaan in die geheim na die fees toe, en toe hy daar aankom, toe wys hulle ook nie, hy's daar nie, maar daar staan, in die middel van die fees, onthou dit is 7 dae fees, so hier by dag 3, dag 4, toe skielik verskyn Jesus, en hy maak seker, hy kom tot binne in die tempel, en toe hy daar in die tempel is, toe begin hy om te leer, hy het opgegaan, hy's in die tempel, en hy begin die mense leer, wow, sy tydsberekening was absoluut perfek, skielik in die middel van die fees, hier maak hy nou sy verskyning, en waar kry hy hom? Die mense vra, waar is hy, maar hier is hy in die tempel, en hy is besig om te leer, voor almal, want die Joodse leiers, hulle steek die skaar op en sê, as julle weet waar hy is, kom sê vir ons, waar is hy? En die Jode is baie verbaas. In die eerste plek begin hulle sê, maar waar kry hy hierdie geleerdheid vandaan? Waar kry hy hierdie woorde vandaan? Ons verstaan dit nie. Sy leringe. Nou wil ek ook net bysê, toe hulle gesê het, waar is hy? Was dit nie om uit te vind, ons wil iets by hom leer nie? Hy moet vir ons geestelik iets leer nie. Nee. Hulle wil weet, waar is hy, want hulle soek om dood te maak. Dis ook maar gevra het, waar is hy? Nie, waar is hierdie man wat ons wil iets by leer nie? En natuurlik Jesus, toe hulle vra, maar natuurlik nou baie verbaas, terwyl hy besig met een van sy leringe, toe sê hulle, maar waar kry hy al hierdie geleerdheid vandaan? En hy sê, van hom wat my gestuur het. Vers 16. My Vader gee my al hierdie woorde, wat ek vir julle moet spreek. Dis waar ek het vandaan kry. By my Vader. En Jesus sê vir hulle, hoekom wil julle my in my lewe bring? Hy gaan sommer na die hart van die saak toe, in vers 19. Hy sê, Moses het vir julle wet gegee, nee. En julle almal, nie een van julle kan eers die wet onderhou nie. Hy sê, waarom wil julle my om die lewe bring? In vers 19. En die skare natuurlik, hulle is like, nee, maar is u nou paranoïes? Is u van die duiwel besete? Is u van die demone? Ons wil u nie om die lewe bring, want onthou, baie van daai mense wat nou daar is,
Dis besoekers by die tempel. Hulle kom van oor die hele wêreld. Hulle weet nie van hierdie saak van die Joodse leiers wat hom wil doodmaak nie. So baie van die mense is onskuldig. Hulle kom uit sekere landstreke, hulle kom van ver plekke. Hulle wil net by die fees wees. Dis loofhuttefees. Dis tyd van blydskap en vreugde en dis tyd om te jubel en te juig. En nou is Jesus ook daar, die man wat die wonders doen. En so wat baie van die mense betref, hulle is daar vir heeltemal 'n ander rede, maar die leiers en mense wat hulle opgesteek het, hulle is daar vir 'n ander rede. Ons wil hom uit die weg uitruim. En dis kom die skare vir hom sê, maar ons wil hom nie doodmaak. Wel, hulle het hom doodgemaak. Hallo, 'n paar hoofstukke verder, kruisig hom. Is nog al die skare wat skree kruisig hom. So hulle was toe beïnvloed 'n bietjie later. Gaan kyk wat staan in jou Bybel, in Johannes hoofstuk 19. Dit kom later. Maar hulle sê vir hom, nee, ons wil u nie om die lewe bring nie. Maar die mense praat onder mekaar. Vers 25 en 26 sê, van die inwoners in Jerusalem, hulle sê, is dit nie hy wat hulle soek om dood te maak nie? Want die ouens wat in Jerusalem is, hulle weet hulle soek hom. So die mense wat in Jerusalem bly, hulle sê, maar hy is nou hier. Hulle soek hom. Maar kyk, hy spreek openlik. Hulle doen dan niks aan hom nie. Hulle was net groot mond. Hulle het almal gesê, wag net dat hy net weer hier kom. As ons hom net weer hier kry, ons maak hom dood. En die mense wat, die inwoners van Jerusalem, dis wat die teks sê, die mense wat daar bly, hulle weet mos wat gaan aan. En hulle sê, sou die owerstes dan waarlik weet dat hy werklik die Christus is? Miskien is hy die Messias. Hoekom slaan hulle nie die hand aan hom nie? Hulle het die hele tyd gesê, wag dat hy net weer hier kom. En dis nou net die moment wat Jesus tot aksie oorgaan. Sy tydsberekening is absoluut perfek. Hy roep uit, terwyl hy in die tempel leer, vers 28. Hy sê, julle ken my, en julle weet ook van waar ek is, tog het ek nie uit myself gekom nie, maar hy wat my gestuur het is waaragtig, vir wie julle nie ken nie, maar ek ken hom, wat hy het my gestuur. En hy pak dit daar uit, vers 30, toe probeer hulle om hom gevangene te neem. Nou wil hulle hom gryp, en niemand slaan die hand aan hom nie, want sy tyd was nog nie daar nie. Hulle probeer, maar hulle kry dit nie reg nie. En die skare, hulle praat onder mekaar. Jy sê, Jesus het oorgegaan tot aksie, die fariseërs, hulle wil ook oorgaan tot aksie. Want hulle probeer hom gevangene kry, hulle kyk nie reg om gevangene te kry nie, maar die skare, die mense, hulle sê in vers 31, baie van die skare het hom geglo en hulle sê, wel, wanneer die Christus kom, gaan hy meer wonderwerke doen as wat hierdie man doen? Hy doen alles. En die fariseërs, hulle hoor hoe mompel die skare dit van hom. Hulle hoor, hoe gaan dit so onder die mense wat so praat, die duisende wat daar is. En die fariseërs en owerpriesters het dienaars gestuur om hom gevangene te neem. Hulle sê, gaan haal hy man, bring hom hierso vir ons. Hulle stuur weer 'n groep manne om Jesus gevangene te neem. Jy verstaan hoekom ek sê, hoe sensitief is hierdie oomblik in Jesus se bediening. Ek bedoel, hulle probeer letterlik om hulle hande aan hom te slaan. En sy tyd is nog nie daar om gekruisig te word nie. Ek bedoel, is geweldige, dramatiese oomblikke wat nou hier uitspeel in Jesus se lewe. Maar hy is meer in beheer as wat enige iemand ooit op daai oomblik weet. Hy kies die regte psigologiese oomblik. Die moment, hy wag. En want as jy gaan kyk, sy woorde wat nou gaan kom is kragtig, op 'n dramatiese wyse, onsagtelike, heerlike, goddelike, geestelike waarhede breek hy oop wat vir ewig is in die woord van die Here, want daar staan, die Jode sê onder mekaar, vers 35, waar wil hy nou heen gaan? Vers 37, op die laaste dag van die groot dag van die fees. Dis die moment, dis die oomblik. As jy net weet wat doen hulle op daai dag, is 'n geweldige ding wat jy uitspeel. Daar staan, en op die laaste dag, die groot dag van die fees, het Jesus opgestaan en hy het uitgeroep, as iemand dors het. Nou moet jy weet, op daai oomblik, toe hy dit uitroep, toe op die groot dag van die fees, wat op daai oomblikke gebeur is, die priesters, hulle loop met houers, met water,
loop hulle al om die altaar. En uiteindelik klim op die platform van die altaar met 'n houer met water wat hulle loop. En soos wat die priesters met die houers met water loop op daai oomblik, op daai moment. Want wat hulle doen, hulle dink terug aan die tyd van Moses en wat gebeur het in die woestyn toe die volk nie water gehad het en hoe die Here vir die volk water gee het dat hulle nie sterwe. So hulle is nou besig met hierdie hele rolspel van wat in die woestyn gebeur het met die loofhuttefees. En soos wat die priesters nou loop, skree die mense, lig dit hoor op, ons wil dit sien. So hoor die priesters, die houers in die lig met die water en dan moet dit ons nou uitgiet, want God het dan vir ons water gegee, soos wat Moses die rots gespreek het en die rots geslaan het en dat water uitgekom vir mens en dier. En nou jubel en juichel en op daai oomblik, terwyl die volk skree en hulle hits die die Engelse woord is eintlik baie mooi, egging him on, die priester gooi die water, en terwyl almal so te kere gaan, spring Jesus op. En Jesus sê, as iemand dors het, laat hom na my toe kom en drink. Hy wat in my glo, strome van lewende water, sal uit sy binneste vloei. Perfekte tydsberekening. Hy het na daai fees gegaan, op daai moment, op daai dag, om daai woorde te spreek, om te sê, julle het die water in die woestyn gedrink, hulle het almal gesterwe, maar as jy van hierdie water drink, wat ek vir jou gee, sal jy lewe tot in alle ewigheid. Wow! Kan jy besef wat besig om te gebeur? Jy weet, om water te drink, is 'n simbool van die Heilige Gees in die Bybel. Want ek bedoel, vers 39 sê, hy het dit gesê van die Gees, sodat die wat hom ontvang en hom glo, dat hulle die Gees ontvang. Dis waaroor dit gaan. Maar daar's ook water om te was. Nou, die wassing van, dit is soos Efesiërs hoofstuk 5, waar ons lees in vers 26, omdat hy heilig nadat hy het gereinig het met die waterbad deur die woord. So in ander woorde, jy kan in water bad, want dit spreek van die woord. Of jy kan water drink, dit spreek van die Gees. En in hierdie geval spreek Jesus van, as jy dors het, kom na my toe en kom drink. As iemand dors het, so die uitnodiging is vir almal. As iemand dors het, laat hulle kom. Wie dors na die Gees, na die geregtigheid van God. As jy 'n geestelike siele dors het, kom na my toe. Ek sal vir jou die water van die lewe gee. Kom na my toe en drink. Daar's nie 'n wagperiode nie. Dis kom nou. Strome van lewende water sal uit jou binneste uitvloei. Riviere van water sal uit jou uitvloei. Ja, julle het H2O gedrink. H2O. En jy gaan nog steeds sterf. Maar as jy van die Gees drink, gaan dit jou siele dors, gaan dit les. Want dit bring tevredenheid en jy het 'n rustigheid in jou, want jy het die Gees in jou. Jy het die Here in jou lewe. En jy weet, daardie deel van ons menswees wat nooit tevrede gestel kan word, kan alleenlik tevrede gestel word wanneer ons die Gees ontvang het. Wanneer ons gedrink het van die water van die lewe. Wanneer ons die Heilige Gees ontvang het, wanneer die Here ons dors vir ons geles het. Ons siele is tevrede by die Here. Strome van lewende water wat in ons vloei. En dit is ook so, want hy sê, strome van lewende water sal uit sy binneste vloei. Want onthou, dis nie net vir jou nie, dit gaan na ander toe. Dis juist die ding. Is dat mense wat vol van die Gees is, dit vloei uit jou uit en dit raak ander mense aan. Jy kan dit nie keer nie. Hy sê strome van lewende water, riviere van lewe vloei uit jou uit. Na ander toe. Dit raak mense aan. Verander mense se lewens. Dis nie 'n rivier nie. Jesus sê riviere. Strome. Dis nie 'n ou riviertjie, 'n little broek hier so 'n klein ou stroompie wat hier kabbel nie. Strome van lewende water sal uit jou binneste uitvloei. Jy sien, want vir Israel, onthou, vir hulle, daai dag, daai gebeure, vir die Jode, dis mos, die woestyn is 'n droë, dorre plek. Dis 'n rond swerf daar, hulle het in hitte gewoon, dis warm, hulle het nie water nie, God het 'n wonderwerk gedoen, en dis kom ons hier bymekaar as ons herdenk in hierdie fees wat God vir ons gedoen het. Jesus se tydsberekening is absoluut perfek. Op daai moment, toe kom dit deur. En jy verstaan dat Jesus vroeër gesê het, lewende water in
vir die vrou van Samaria by die put. Hy sê, ek kan vir jou lewende water gee uit 'n fontein wat in jou sal opspring. Maar in hierdie geval sê Jesus, nee, nie net 'n fontein wat in jou opspring nie, 'n riviere wat uit jou uitvloei. Rivers flowing out of your life. Jy sien, Jesus offer lewende water. Op daai oomblik, al wat die priesters het om te offer, hulle het net daar 2 oë om te offer. Jesus sê, ek het die lewende water, en ek sal dit vir julle gee. Ek sal my gees aan julle gee. Julle sal drink, en julle sal versadig word. Want jy sien, water is die een ding waar sonder geen mens kan lewe nie. Geen mens kan sonder water lewe nie. Ek wil bysê, geen mens kan die ewige lewe hê as hy nie die lewende water ontvang het nie. Jy verstaan. Net so min as wat jy kan lewe sonder om water te drink. Ek het nou die dag dink, hoor ek van 'n ou oomie wat by die dokter was. En die dokter sê vir hom, oom, hoeveel water drink jy dan? Hy sê, wat? Ek drink 7 koppies koffie elke dag, dokter. Vir hom is die water ons nou in die koffie. En die dokter sê, nee. Ek praat van skoon water wat jy moet drink. Het laat my dink aan Fred Rogers. Hy het, jy weet, dis nou vakansietyd hier by ons. Dis Sondag, dis eerste Sondag in Januarie. En jy weet mos maar hoe gaan dit? Mense is met vakansie en hy self, Fred en sy vrou is met vakansie. En maar hulle het vriende wat hulle nooi om die platteland waar hulle is, die kerkdienste gaan bywoon. 'n Klein kerkie, paar mensies. Is in die middel van die vakansie. Soos wat dit maar nou vakansie hier is. En maar hy was besig net voor die vakansie om homiletiek te studeer. Nou, as jy nie weet wat homiletiek is nie, homiletiek is preekkunde, preekkuns. So hy is besig om preekkunde te studeer. En gedurende die diens, toe sit Fred en hy maak nou aantekeninge terwyl hierdie preek. En dit is 'n ou pastoor wat preek en soos wat die ou pastoor preek, sit ou Fred en hy is net besig ernstig om aantekeninge te maak. Maar hy besig om homiletiek te studeer, preekkunde. Hy is besig om al die foute wat hierdie man maak, skryf hy af. Hy luister baie noukeurig na alles. En die aantekening wat hy maak is al die foute wat hierdie prediker maak en hy is besig om alles aan te teken. En is so lang uitgerekte preek op die koop toe. En aan die einde van die preek, toe die man klaar is, toe maak Fred hom reg om so te draai na een van sy vriende wat hier langs hom sit, maar die se vrou sit hier langs hom, en die vriend is aan die ander kant, en soos wat hy na haar toe draai, om vir haar te sê, Jena, kyk hier, en toe hy omdraai, en hy kyk na haar, toe sit die vrou daar, en die trane stroom oor haar wange. Sy is besig om die trane af te vee. En sy buig so oor na hom toe, en sy sê vir hom, Fred, hy het presies gesê, wat ek vandag nodig het. En nou Fred was so geskok, hy het al sy notas toegemaak, en hy het dit weggebêre, en hy sê, ek het my lewensles geleer. Ek was besig om te oordeel, terwyl die Gees besig was om met hierdie vrou te werk. Hy sê, want sy het 'n behoefte gehad, en hy was besig om haar behoefte aan te spreek. Hy sê, is dit nie so, dat ons moet nooit vergeet, dat die Heilige Gees kan selfs die swakste instrument gebruik. Strome, riviere, van lewende water, kan uit jou uitvloei. Nou die ou man, het miskien nie alles reg gehad, op die manier om te sê, soos wat hierdie man wat nou, punt vir punt, homileties, presies, dit wou gehad het. Maar iets in sy aanbieding, die manier wat hy gepraat het hierdie vrou so aangegryp, dat haar so diep in haar hart gehou, dat God haar aangeraak het. Sy het die aanraking van God, wat sy so nodig gehad het sy gekry. En weet jy wat? Laat my dink, die Heilige Gees kan deur my en jou ook werk, om in hierdie nuwe jaar mense se lewens aan te raak. Strome van lewende water uit jou en strome van lewende water uit my.
as ek my maar net wil beskikbaar stel, wil kom na hom en drink, sodat die strome, die Gees, ook deur my kan werk, sodat ook ek vir God se werk iets kan beteken vir 'n ander mens se lewe, sodat strome van lewende water ook uit my binneste na ander kan vloei. Dis nie net ek wat drink en ek is versadig nie, maar Jesus sê, ek gee vir jou soveel, dat dit loop oor en stroom. Hy sê mos, sy woorde is, strome van lewende water sal uit sy binneste vloei. Jy sal 'n seën wees vir ander mense. 'n Seën in die koninkryk. Is dit nie maar jou begeerte, Here, dat ek in hierdie nuwe jaar 'n seën sal wees in die koninkryk, 'n seën sal wees vir ander mense. Kom ons bid saam. O Here, ons se Here, wat in die hemel woon, U het ons hier op die aarde gestel. Dankie dat U ons nie alleen gelaat het, maar dat U die trooster, die Parakletos, die Heilige Gees vir ons gegee het. Toe Jesus teruggekeer het hemel toe, het U ons nie alleen gelaat. Ons wil bid, Here, dat hierdie strome van lewende water wat ons ontvang het deur die Gees, dat ons ook instrumenteel in U hand mag wees en sal wees vir hierdie jaar, waar ons ook 'n seën vir ander kan wees. Ag Here, ek besef dat as ek nie self gedrink het, as ek nie self vol is, wat het ek om te gee? Wat het ek om aan te bied? Here Jesus, laat my drink van daai water van die lewe, totdat die stroom uit my binneste vloei, tot seën, ook van ander, in Jesus lieflike naam. Amen. Vriende, terwyl sit nie vir ons die musiek speel, is dit ons wonderlike geleentheid waar ons nou kan jy glo, die eerste nagmaal van die jaar herdenk, want dit is ons gewoonte, sê Paulus, dat wanneer ons saamkom, dat ons die tafel van die Here herdenk. Ek lees vir jou in 1 Korintiërs hoofstuk 10, waar hy sê, die beker van danksegging, wat ons met danksegging seën, is dit nie gemeenskap met die bloed van Christus nie. Wanneer ek van hierdie beker drink, is dit mos sy bloed, wat ek herdenk. En hy sê, die brood wat ons breek, is dit nie dat ons gemeenskap het met die liggaam van Christus nie. Hy sê, omdat dit een brood is ons almal een liggaam, want ons het almal deel aan die een brood. En dan kom hy in die tweede hoofstuk daarna, in hoofstuk 12, en hy sê, want soos die liggaam een is, en baie lede het, en al die lede van die een liggaam, al is hulle baie, een liggaam is, so ook Christus. Want ons is almal ook deur een Gees gedoop tot een liggaam. Die Gees wat ons ontvang het. Of ons Jode of Grieke is, slawe of vrymanne, ons is almal van een Gees deurdronge. So ons het gedrink van die strome van lewende water, maar die Gees het ons gedoop in een liggaam, want ook die liggaam is nie een lid nie, maar baie. God het elkeen van ons lede in die liggaam gestel, soos hy gewil het. Nou is daar wel baie lede, maar net een liggaam. Moenie laat daar verdeeldheid onder die liggaam wees nie, maar dra gelyke sorg vir mekaar. Watter seën kan jy wees? Nie verdeeldheid, maar wat 'n seën. Dra gelyke sorg vir mekaar, want jy het die Gees in jou, jy het die strome van lewende water en jy is gedoop in die liggaam van Christus. As een lid ly, ly almal saam. As een lid geëer word, is al die lede saam bly. Maar julle is die liggaam van Christus en lede afsonderlik. Ek en jy het hierdie wonderlike geleentheid om deel te hê aan hierdie een brood vandag. En ook natuurlik sy bloed wat vir ons gestort is. Dit is vroeg in die nuwe jaar, dis ons eerste nagmaaldiens, en wil ek jou nooi dat almal van ons ook sal deel hê aan hierdie een brood wat jy almal ontvang. So kom ons eet saam sy liggaam wat vir ons
Dankie Here dat ek kan deel hê in die een liggaam. Dankie vir my broers en my susters. Gee Here dat daar nie verdeeldheid sal wees, maar dat ons gelyke eer vir mekaar sal gee. Dat die een die ander hoër ag as homself. Dat die een die ander verneder voor mekaar. En dat ons gelyke sorg vir mekaar sal dra. Dat ons sal omgee vir mekaar. Dat ons 'n liefde vir mekaar sal openbaar. En net so ook na die ete sê Paulus die beker met hierdie woorde, drink daaruit, so dikwels as wat julle saamkom, tot my gedagtenis. Jy sien die ete en die drink is 'n gedagtenismaal, net soos wat hulle by die loofhuttefees die gedagtenis gehuldig het van wat in die woestyn gebeur. Kom ek en jy vandag by mekaar en ons het deel aan die een bloed van ons saligmaker. Deur sy gees gedoop tot een liggaam, en nou woon die gees in ons, strome van lewende water, Here. Dankie ook Jesus vir u kosbare bloed. Seën hierdie beker, die beker van danksegging. Dankie Jesus. Dankie Jesus vir u bloed. Amen. Ons hemelse Vader, ons is u intens dankbaar vir die gunstes en gawes, ook vir die lieflike woord vandag in ons hart. As iemand dors het, laat hom na my toe kom en drink, want soos die skrif sê, strome van lewende water sal uit sy binneste vloei. En dit het hy gesê van die gees wat hulle sou ontvang. Dankie Here vir u gees. Dankie dat u ons siele dors les, en dankie dat ons kan deel hê aan Christus Jesus. En dankie Here vir die riviere van lewende water in Jesus naam. Amen. Vriende, ons het gekom aan die einde van ons diens en ons gaan ons offerande opneem, maar voor ons dit doen, wil ek net die seën eers uitspreek, veral vir ons vriende wat ons ingeskakel het. Ons bid saam. Mag dan nou die genade van God ons hemelse Vader, die liefde van sy Seun Jesus Christus en die lieflike gemeenskap van die Heilige Gees met ons almal wees en bly totdat Jesus kom en ons almal sê Amen. Baie dankie.